Môre Graad 9s, dankie vir die wat almal so ver hulle opdragte ingehandig het. Ons het nou nog 'n paar aanlyn lesse oor voordat die skole begin. Ons gaan eerstens weer 'n bietjie hersiening doen oor die sakeplan om seker te maak dat julle almal weet wat ons in die sakeplan benodig word of ingesit moet word. So, 'n entrepreneur identifiseer sakegeleenthede en assesseer dit en stel dan 'n sakeplan op. Nou, die sakeplan is 'n plan van aksie en dit bevat inligting oor wat, waar, wanneer en hoe 'n entrepreneur beoog om 'n sakeonderneming te begin en hoekom daardie sakeonderneming suksesvol sal wees. So in hierdie sakeplan sê die entrepreneur wat sy doel is, die sakeonderneming se doel is, wat se produkte hulle gaan verkoop, waar, wanneer en hoe, en dan ook hoe die sakeonderneming 'n sukses gaan wees. Die sakeplan is nie slegs 'n algemene plan wat entrepreneurs opstel voordat die onderneming begin nie, maar 'n manier om 'n sakeidee op skrif te toets voordat daar 'n belegging gemaak word. So met al die entrepreneurs idees wat hulle op skrif stel, kyk hulle dan of die idees goed is en dan of die onderneming sukses sal maak voordat hulle enige beleggings maak om die sakeonderneming te begin. Die hoofdoel is om belanghebbendes te oortuig dat die sakeonderneming 'n sukses sal wees. Belanghebbendes is beleggers, bankiers, werknemers en voorrade. Die sakeplan stel feite maklik en leesbaar. Dit bevat genoeg inligting sonder om lank te wees. Dit sluit grafieke, prente in en in wat jou idees ondersteun. Dan die sakeplan is belangrik want dit moedig die entrepreneur aan om self haar gedagtes op skrift te plaas. Dit is 'n plan van aksie en verskaf 'n kontrolelys wat die entrepreneur kan gebruik om die rigting wat die sakeonderneming beplan te kan uitspel. Dit sal die entrepreneur help om finansiering te bekom en om besluite te neem en dit sal 'n grondslag vir toekomstige beplanning en verbetering in die sakeonderneming se prestasie voorsien. Komponente van 'n sakeplan. Nou hierdie komponente vorm die inhoud van die sakeplan en moet 'n oorsig gee van die voorgestelde sakeonderneming. Jy kry verskillende komponente. So, dit word geïdentifiseerde en gedefinieerde doelwitte van die sakeonderneming en hoe die entrepreneur beplan om die sakeidee in 'n werklikheid te omskep. Dan gaan jy sê hoe die sakeonderneming sal funksioneer en wie dit sal bestuur, die verwagte verkope en hoe dit bereken sal word, die verwagte koste en hoe dit bereken sal word. Dan gaan jy 'n SWOT-analise uiteensit om die interne sterkpunte en swakhede van die nuwe sakeonderneming, sowel as die eksterne geleenthede en bedreigings wat moontlik die voorgestelde sakeonderneming kan raak te assesseer. Dit sal entrepreneur en potensiële beleggers 'n goeie idee van nuwe sakeondernemings gee en sal help om te voorspel of die besigheid 'n sukses sal wees. 'n Omskrywing van die bestuur, bemarking, produksie, operasionele aktiwiteite en finansieringsstrategie om doelwitte te bereik. En dan gaan jy ook 'n verduideliking en jou sakeplan gee van die bedrag en soort befondsing wat benodig word. Onthou dat die sakeplan die basis vir 'n leningsaansoek is indien benodig daarstel. Dit dien as 'n kontrolelys om sake te kan afmerk om te sien of mense in die regte rigting beweeg.
twee belangrike definisies of onderskeidings wat julle kan maak. Is pandemie is wanneer daar 'n epidemie wêreldwyd versprei. 'n Siekte word oorgedra van mens tot mens. So ons is byvoorbeeld nou in 'n pandemie van die coronavirus waar dit wêreldversprei van mens tot mens. Epidemie is wanneer baie mense dieselfde tyd siek word en vinnig in gebiede versprei. So die volgende is belangrik om te bevat in jou sakeplan, soos noem dit die formaat van jou sakeplan. So eerstens kry jy jou dekblad, dit is gewoonlik 'n voorblad. Dan kry jy jou inhoudsopgawe wat sê wat ons in die sakeplan voorkom. Dan gee jy 'n beskrywing van die produk of dienste wat die sakeonderneming aanbied. Die doelwitte van die sakeonderneming, die eienaar van die sakeonderneming, die produksieplan, die bemarkingsplan, die bestuursplan, die SWOT-analise, so dit is die ontleding van die sterkpunte, swakhede, geleenthede en bedreigings en ook 'n slotsom. Dan gee jy 'n finansiële plan, so jy gee die vaste koste, die veranderlike koste, die gelykbreekpunte, winsgrense op verkope en die winspersentasie en dan gee al die aanhangsels. Hierdie kan ondersteunende dokumente soos die kurrikulum, BTA's van kernpersoneellede, finansiële state, diagramme, planne, kliënteopnames, foto's en kontrakte wees. So dis alles wat jy wil aanheg aan jou dokument. So ons gaan eerstens kyk wat ons op die dekblad moet wees. So eerstens moet jy die naam van die saakonderneming gee, die logo, die slagspreuk, die tipe saakonderneming wat dit is, die belangrike besonderhede van die entrepreneur en die datum wanneer die saakplan aangebied word. Nou net so vinnig, 'n slagspreuk is 'n kort en treffende frase wat met 'n produk of diens verbind word en in reklame gebruik word. So met ander woorde, sal season is everywhere you go. Guys, so dit is 'n slagspreuk. En dan stel ander in staat om jou onderneming te identifiseer en te onthou. Dan tweedens is jou inhoudsopgawe, nou dit verskaf punte wat in die sakeplan behandel word. Die opskrifte moet genommer wees en bladsynommers moet aangeheg wees waarop elke opskrif bespreek word. So sê nou maar hierdie opskrif is op bladsy 10, dan moet jy sê die opskrif van die paragraaf gee met die bladsynommer. Kyk, so hier is 'n voorbeeld hier regs in daai blokkie van 'n inhoudsopgawe. Elke opskrifie word genommer en dit sê aan die regterkant op watter bladsy dit sal voorkom. Dan gaan ons laastens vandag kyk na die beskrywing van die produk of dienste wat die sakeonderneming aanbied. So, beskryf watter produk of diens jou sakeonderneming sal aanbied. So, jy moet die produk of diens deeglik beskryf en detail gee oor die produk of diens. Dan moet jy verduidelik waarvoor die produk gebruik sal word of watter diens jy sal verskaf. Sluit 'n foto in wat jou produk of diens illustreer sodat mense 'n idee kan kry van hoe jy die produk of diens wil maak.